Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wanneer 'n wolkekrabber of 'n skyscraper in Engels gebou word, spandeer die bouers meeste van hulle tyd ondergronds. Daar grawe hulle baie diep om 'n fondasie te giet wat sterk genoeg sal wees om enige gewig van die hele gebou te dra. Dit is hoe God met ons ook werk. Voordat hy jou hoor vat, vat hy jou eers laer. Hy grawe diep om 'n sterk fondasie in jou lewe te vestig. In daardie seisoen voel dit asof jy begrawe is. Maar onthou dat God besig is om 'n sterk fondasie in jou lewe te bou. Gewoonlik, wanneer 'n mens op die randjie is van 'n groot deurbraak, breek alle hel los voor die seën kom. Moeilikheid kom dan van al die kante af. Verwarring oorweldig jou hart en jy wonder dan by jouself of jy ooit weer op jou voete sal staan. Byt vas deur die pyn. Bly God vertrou deur die druk. Want in God se hande is jou pyn nooit 'n vermorsing nie. 'n Mens kom altyd sterker aan die ander kant uit. Gaan kyk maar. Mense wat die grootste verskil in ander mense se lewens maak vandag, is mense wat self eers deur hulle eie donkerte en seerkry geloop het. Wanneer 'n mens deur moeilike tye gaan, gebeur daar baie dinge wat ons eenvoudig net nie verstaan nie. Maar dis oukei. God verwag nie van ons dat ons alles moet verstaan nie. Hy verwag net dat ons hom moet vertrou. Hy wil hê ons moet na hom kyk en sê: Here, ek het geen idee wat ek gaan doen nie, maar ek vertrou dat U na my sal omsien. Psalm 34 vers 19 sê: Die Here is naby die wat gebroken is van hart, en hy verlos die wat verslae is van gees. Onthou, God is aan jou kant. Hy is lief vir jou en dra jou beste belange op die hart. En wanneer dinge op hulle ergste is, is dit juis wanneer hy die naaste aan jou is. Want hy weet dat as jy aan die ander kant uitkom, jy sterker op jou voete sal wees as ooit van tevore. Here, wanneer ek moeg of verpletter voel deur druk, herinner my daaraan dat U besig is om iets groters binne my te doen. Help my om deur elke beproewing te vertrou en te glo dat dit wat ek deurgaan, krag in my lewe voortbring. In Jesus naam bid ek dit. Amen.